maatjies, dit is so lekker om julle almal weer te sien, baie welkom. Ek glo dat dit met julle almal baie goed gaan, dat julle gelukkig is en baie belangrik dat julle gesond is. Ek het vanoggend het ek vir julle 'n verrassing saamgebring, want ek dink dit is bietjie tyd dat julle 'n geskenkie kan ontvang en dis presies wat ek gaan doen. So kom sit gou 'n bietjie nader as jy ver staan en kom hoor 'n bietjie wat 'n wonderlike geskenk het ek vir jou. Soos julle weet, het almal deesdae 'n selfoon. O ja, ons bel nie net op hom en praat met ouma en oupa nie. Nee, daar word van speletjies gespeel tot TV gekyk. So 'n selfoon het eintlik amper gekom en ons hele lewe kom verander. Stem julle saam? Dit help ons baie, maar dit kan ook baie van ons tyd steel. En vandag gaan ek nou vir jou so 'n ding gee. 'n Selfoon, jou eie selfoon, wat jou lewe vir altyd kan verander. Wil jy graag so 'n selfoon hê? Maar daar is voorwaardes. Of eintlik nie voorwaardes nie. Eintlik iets wat vir jou baie opgewonde gaan maak. Want enige selfoonkontrak het 'n lang lys van papier met baie vrae op wat jy moet voltooi. En jy moet jouself vasteken om elke maand te betaal. Raai wat? Hierdie selfoon het nie 'n rekening nie. Hy's verniet. Baie selfone, inteendeel, al die selfone, het 'n herlaaipunt. En jy moet hom inprop by die muur en hom aanskakel sodat sy battery kan laai. Raai wat? Jy het dit nie nodig nie, want hierdie selfoon wat jy gebruik, laai elke keer wanneer jy dit gebruik en terwyl jy dit gebruik. Dis eintlik so maklik en so lekker, maar kom ek wys vir jou. Almal lig jou regterhandjie op en kyk hoe mooi lyk hy. Pragtig, né? Dit is jou selfoon se voorkant. Ja, ek beloof, jou selfoon se voorkant. Jou linkerhandjie is jou battery. Nee, ek het nie al my bondjies verloor nie. Kom ek wys julle hoe werk hy. Nou as jy jou battery vat en jy hou hom voor jou selfoon gesiggie en jy skuif hom op totdat hy klik. Kyk hoe mooi is jou selfoon. Hierdie selfoon se naam is nie Nokia of iPhone of Huawei of enigiets nie. Hierdie selfoon se naam is Jesus. En jy kan met jou Jesus selfoon gesels enige tyd van elke liewe dag. In die aand, in die oggend, in die middag en jy kan met Jesus praat oor enige iets. Maatjies, hoor mooi, oor enige iets. As ons dalk bang is, kan ons hom vra om ons te beskerm. As ons bly is, dan kan ons vir hom vertel hoekom ons bly is. As ons hulp nodig het, kan ons altyd vra. En Jesus hou nie daarvan om sommer net met jou te gesels ook. So dit is baie lekker vir Jesus wanneer ons Jesus selfone vat en dit inprop. Nou ek het gesê ons het nie 'n prop nodig nie. Ons het 'n mens, 'n lyfprop nodig. Nie so 'n ou prop wat jou foon gaan laai nie. Die beste manier om jou foon in te prop is op jou knieë. Hoekom? Want dan kan ons hier rondloop nie. En as die beste ding dan verder te doen is om ons oogies toe te maak. Want wanneer ons oogies toe maak, kan die duiwel nie kom en sê, kyk daar, sien jy die een, loer gou daarna en ons aandag kom aftrek nie, want dit is nie baie mooi nie. Ons moet op Jesus fokus, wanneer ons sy selfoon gebruik, wat hy vir ons gegee het, dan gaan ons hom baie, baie bly maak. Raai wat hierdie selfoon kan nie wegraak nie. Hy's altyd by jou, al is jou battery nie ingeprop nie, maar hy werk die beste wanneer hy ingeprop is. Jy op jou kniegie staan en jou oogies toemaak, want dan gesels jy met Jesus. En maatjies, 'n baie, baie belangrike ding, ek kom dit nou al 'n ruk agter, en dit maak my hart baie keer so seer as ek dit hoor, en dan dink ek, sjoe, hoe moet die Here voel as ons dit doen? Wanneer jy met 'n groot mens praat, dan sal jy hulle aanspreek as oom of tannie, of dalk juffrou, ouma, oupa. Maar jy gaan nie sommer vir hulle sê jy en jou nie. Nee, dis 'n teken dat ek nie respek het nie. Nou ek wil vir julle sê dat Jesus, toe hy op hierdie aarde was, het hy vir ons kom leer hoe om te bid. Die disippels het vir hom gevra, Jesus, hoe moet ons bid? En hy het sy gebed begin met ons Vader, wat in die hemel is. En luister mooi, laat u naam
geheilig word. Hy het nie gesê laat jou naam geheilig word of Jesus laat doen jy asseblief vir ons dit nie. Maatjies, ons praat met die skepper van die heelal, die almagtigste God, die heerser, die koning van alle konings. So ons mag nie vir hom sê jy en jou nie. As jy lief is vir Jesus, dan gaan jy, wanneer jy met hom praat, sal jy hom aanspreek as u en nie jy en jou nie. Goed, net so ietsie om te onthou, hoor? Dis belangrik. Goed, so wanneer ons met Jesus praat, het ek gesê, kan dit oor enige iets wees. As jy 'n lekker dagie by die skool gehad het, kan jy as jy by die huis kom, net so vinnig sê, dankie liewe Jesus, ek het so 'n lekker dagie gehad. Of, weet julle wat gebeur met my? En dit het al baie gebeur. Dan sal ek sê, Here, as ek nou met winkel toe gaan, Here, asseblief, ek het 'n parkering nodig, en net u weet waar is die regte parkering. En raai wat? Ek kry parkering reg voor die deur van die winkel. Ek is al so bederf. Jesus is so lief vir sy kinders. En hy wil jou ook bederf. Maar hy wil graag hê dat jy met hom gesels. Nou, hoekom moet ons fone gebruik? As ons dan weet, Jesus weet van alles, hoekom moet ek dan my foon gebruik om vir hom te vra om my te help? Dit gaan nie oor Jesus nie. Dit gaan oor jou. Jesus wil hê jy moet hoor wat jy hom vra. Sodat jy kan weet, jy het gevra, Jesus kan intree en vir ons gee wat ons nodig het. En hy gaan dit net gee, as hy weet dat dit goed gaan wees vir jou. So, wees baie versigtig wanneer jy bid. Dis nie speletjies nie. Jy praat met die skepper van die hemel. Jy praat met Jesus, die koning van alle konings, en hy wil jou kom haal om by hom te kom bly vir altyd. Ek wil graag met julle 'n gebedjie deel, wat ek as 'n klein dogtertjie geleer het by my mamma. En ek het hom oor die jare so 'n bietjie aangepas, want ek voel dit is kinderlik, en ek bid, julle gaan dit nie glo nie, maar ek bid dit nog steeds baie. Want ek weet, Jesus kan in my hart insien, en hy weet of ek opreg is, en of ek nie is nie. So ek wil graag vir julle nooi, om saam met my, julle selfone in te prop, op julle kniegies te staan, en julle oogies styf toe te maak, en dan hoor julle, hoe mooi is die gebedjie. Ek gaan hom aan die onderkant van hierdie video, gaan ek hom plaas, en voel vry om hom enige tyd te gebruik. Voel vry om vir mamma te vra, om hom dalk vir jou uit te druk, en in jou kamer te sit, of op jou Bybel neer te sit, of binne in jou Bybel te bære. Voel vry om dit met enige iemand te deel. En as die Here jou hartjie lei, kan jy dit verander net soos wat jy wil. So kom ons staan gou 'n bietjie nader, en dan maak ons selfone ingeprop, almal ingeprop, baie mooi, almal op hulle knieë. As ek nou op my knieë gaan staan, gaan ek bo oor die video kamera wees, so ek gaan net so plat op my knieë sit, en dan maak ons oogies styf toe, en hoor bietjie hoe mooi. Liewe Jesus, sag en teer, sien op my u kindjie neer. Leer my om tot u te bid, en neem my hartjie in besit. Wys my om te deel en meer, dankie te sê en als te waardeer. Beskerm my oral waar ek gaan, of ek bly of ry, of sit of staan. Dankie vir u liefde, Heer, dankie dat ek van u leer. Maak my vlytig, goed en sterk, Vader, om vir u te werk. Neem my hande, seën dit, Heer, alles tot die groote eer. In die kosbare naam bid ek dit. Amen. Dis hy. En amen beteken, dit sal so wees. Is dit nie 'n mooi belofte nie? Maatjies, gaan gebruik daai selfone, deel daai selfoon aan almal wat jy ontmoet, en vertel vir hulle van Jesus se liefde, want hy is ongelooflik baie lief vir jou. Pas jou op en soet wees. Tot volgende keer. En onthou, as jy van die video's hou, wys vir my so duimpie op daaronder, dan weet ek dat ek meer kan maak en vir julle kan stuur. En deel dit met almal wat daar buite is, want ek dink Jesus se liefde is die belangrikste geskenk wat ons met enige een kan deel. Pas julle op, soet wees, en onthou, Jesus is baie lief vir jou. Tata maatjies!